oor finansies praat nie, maar jy het ook 'n brief vir die Beeld geskryf waarin jy sê mense sê hou spaar, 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 maar as jy nie geld het nie, hoe moet jy spaar? En ek dink baie mense, oud en jonk, is deesdae bekommerd daaroor. My mening oor spaar is dat indien jy enigstens dit kan doen, moet jy spaar. My kinders het ek gedwing, letterlik, toe hulle net uit die skool uit is, om vir hulle 'n polisie uit te neem en te waarmee saamgaan, om hulle te verplig om daarmee te begin. Maar as ons kyk oor hoeveel ons mors, kom ons vat byvoorbeeld motorvoertuie. Hoe duur is 'n nuwe motorvoertuig? Wat fout met 'n goeie tweedehandse motorvoertuig? Ek dink een fout, en ek hou van die Engelse woord simplicity, so lekker klank in hom. Een fout maak jou lewe ryker, want jy het minder gewig wat jy dra. En maar jy het self 'n formule vir genoeg. Genoeg is eenvoudig. Of verdien meer of raak tevrede met wat jy het. Gelukkige mense is gewoonlik baie tevrede met wat hulle het.